teen die skadukant van die berg, beer hy moeisaam die stilte uit. Hy voel sy longe brand en besluit om vir 'n wyle te rus. Hy stit sy rug teen 'n rots en leun met albei hande op sy kierie. Sy gedagtes is 'n warboel van onsekerheid en hartseer. Alles voel so onwerklik, so asof dit net 'n droom is waarin die Here met hom wil praat. Hy vee die sweet van sy voorkop af en kyk 'n slag om na waar die groot menigte in die tentdorp soos reismure beweeg. Nee, hy moenie omkyk nie. Hy voel opnuut te hartseer in sy binneste opstoot en begin weer koers kry na waar die donker klowe hoog teen die berg uittroon. Al hoër en hoër, tot hy laatmiddag uitgeput op die kruin aankom. Hy voel hoe 'n koel luggie uit die weste in sy baard begin speel. Moeg gaan sit hy op die naaste rots en lê sy boogkleed langs hom neer. 'n Mens kan ver hiervanaf sien, dink hy, en laat sy oë oor die eindelose vlaktes gly wat die berg omring. Ver op die horison, weet hy, lê Kanaan se velde aanderkant die Jordaanrivier. 'n Groot verlange kom weer na hom op, wat hom opnuut wil laat uitroep: "O Here, laat my tog nou deur die Jordaan gaan om hierdie mooi land te gaan bekyk. Die mooi bergwêreld, die Libanon." Maar dis asof die Here se woorde weer helder tot hom deurdring. "Gaan klim op die Nebelberg. Kyk goed na Kanaan. Dis die land wat ek vir die volk Israel gee, sodat hulle daarin kan bly en dit besit. Jy sal daar op die berg doodgaan. Daarom sal jy die land net op 'n afstand sien. Die land wat ek vir jou volk gaan gee. Maar jy mag nie self daarin gaan nie." Hy beer sy moe lyf op en sien hoe die rotse asof deur 'n hoë rand gerangskik in doodse stilte op die donkerte lê en wag. 'n Eensaamheid pak hom beet, so asof die berg se stilte hom hier wil vaskeer. In die verre weste lê die water van die Groot See en na die noorde verrys die berg Hermon teen die lug. In die ooste lê die tafelland van Moab uitgestrek en daar agter Bason waar hulle geveg het. Na die suide lê die woestyn waar hulle 40 jaar lank geswerf het. En nog verder terug Egipte, sy geboorteland. Hy wonder hoekom hy nou skielik weer terug verlang. Was alles dan te vergeefs? Sy swaar kry verniet en sy arbeid vrugteloos? Hy dink terug aan die paleis en na Hatshepsut sy pleegma. Hy onthou hoe sy een laatmiddag saam met hom op die balkon van die paleis gestaan en oor die vlaktes van Egipte gekyk het. Dis asof hy weer haar stem helder hier langs hom hoor praat. "My kind, kyk goed. Kyk tot by die verste horison. Alles behoort aan jou. Kyk so ver as wat jou oog kan sien. Dis alles joune." Dis asof hy haar sagte hand weer op syne kan voel. "Ek is so trots op jou, my kind. As Egipte maar net geweet het sy farao kan kom na hom in 'n mandjie. O, ek dank die Nylgodin dat sy uit haar skoot die grootste farao van alle tye voortgebring het. Tot in die verste nageslag sal die nasies van die aarde weet dat Hatshepsut se seun die magtigste farao was wat ooit die septer oor Egipte geswaai het. Die songod Ra sal jou aan sy boesem dra en jou gelaat sal sy lig weerkaats.
volke en nasies sal voor jou neerbuig, soos ryp koringare wat swaar hang van die wasdom. Vir 'n oomblik verskuif sy gedagtes na Midian. 40 jaar se omswerwings as herder met sy trop skape, sorgelose jare. Hoe baie maal het hy sy oë na die suide gedraai, waar die lysies van die magtige Farao soos skimbeelde op Egipte se horison bly wink het. Wat van die Here se belofte? Die belofte van die beloofde land, die land wat in die laatmiddagson hier voor hom uitgestrek lê. Hoe het hy in die 40 jaar se omswerwing in die woestyn bly glo, bly hoop, dat die lang verwagte dag sou aanbreek, die dag dat hy die volk se oë die mooi land kon laat sien, die goeie bergland en die Libanon. Nou lê die uitgestrektheid hier voor hom, soos die vlaktes van Egipte daardie laatmiddag, toe sy ma langs hom op die balkon gestaan het. Die keer is dit nie sy ma wat praat nie, maar die Here self. Klim op, Moses, klim op teen die Nebelberg, want hier sal jy sterf op die berg, soos jou broer Aaron gesterf het op Herberg. Sterf soos die son wat besig is om weg te sak agter die groot see. Eers Horberg, toe Sinai, nou Nebelberg, elke keer 'n berg, elke keer weer die stil eensaamheid wat saam met hom die berg uitklim. Hy voel opnuut die verlange in hom opkom. O Here, laat my tog nou deur die Jordaan gaan om hierdie mooi land te gaan bekyk, die mooi bergland en die Libanon. Toe die rooi gloed van die ondergaande son begin kwyn, lê hy sy kop moeisaam teen 'n rots neer. Tonele uit sy kinderjare in die paleis, sy swerftogte in Midian, die uittog uit Egipte en eindelose omswerwings in die woestyn, flits deur sy gedagtes. Sy lewe voel skielik so kort, soos eendag se werk wat vinnig agter die rug is. Jare en jare wat soos water wegspoel. Soos tyd as 'n mens slaap. Soos gras wat in die môre opkom, groen en vol lewe, maar teen die aand weer uitdroog. Soos 'n gedagte. So skiet 'n mens se lewe verby, praat hy sag met homself. Vroulaas kyk hy op na die sterre. Hoe dikwels het hy nie hier vertroosting gevind in die wete, dat die een wat die sterre in hulle wentelbane hou, ook vir hom, Moses, en sy lewe in sy hande hou. So asof hy God hier by hom kan sien, al is God onsigbaar. Die gedagte bring skielik vrede in sy gemoed. En toe die bergwind koel oor sy baard vee, trek hy sy boekleed tot teen sy skouer op en voel hoe sy lewenslig langsamerhand in die donker om hom verdof. In die stilte wat om die bergkruin toevou, weet Moses, hy is nie alleen nie. 1500 jaar later sukkel Jesus laatmiddag met 3 van sy disippels uitgeput teen die berg van verheerliking uit. Toe die son agter die bergkruin wegsak, word dit vinnig donker teen die berg. Petrus wil nog vra waarom hulle na so 'n vermoeiende dag nou in die skemer met hierdie bergpaadjie uitsukkel, maar besluit om eerder stil te bly. Hy het nou al geleer dat dit soms beter is om die meester net te vertrou en te volg. Hy wonder wat die ander 2 lopend dink. Toe die donker om hulle toesak, gaan Jesus staan. Hy hoor hoe hulle asems jag en besef dat die klimtog baie vermoeiend was, maar hy het hulle 3 spesiaal uitgesonder dat hulle hier naby hom kan wees
net soos hulle saam met hom in die tuin van Getsemane sal moet waak. O, hoe wens hy, dat hy hulle visie verby die horison van hierdie wêreld kan vestig. Dat hulle visie nie soos die van die Joodse volk sal vassteek teen die horisonne van hierdie wêreld nie. Dat hulle die ware betekenis van sy sending kan verstaan, dat hulle verby die berg Nebo van sy kruisdood kan sien, verby Getsemane en Golgotha, dat hulle die plan van verlossing, wat hulle deur die Jordaan tot in die beloofde land sou lei, sal begryp. Kom ons rus hier. Sê hy sag. Hy weet dat onsekerheid en verslaandheid saam met die donker in hulle hart kom inkruip het. My Vader, skiet die verlange in sy siel op. Gee tog dat hulle 'n manifestasie van my godheid sal ervaar, dat hulle soos Moses bo op die berg hulle oë kan vestig, verby die horisonne van hierdie wêreld en verby die oewers van die Jordaan tot in die beloofde land, dat die lydensweg wat vir my voorlê vir hulle sal sin maak en hulle nie as gevolg van die sielfoltering van die vyand mismoedig sal omdraai nie. Skielik gaan die hemele oop en word hulle meester in goddelike majesteit omhul. Sy gelaat gloei soos die son en sy klere skitterwit soos die lig. 'n Vloed van heerlikheid verdryf die donkerte om hulle. Die lig is verblindend, maar langsamerhand neem alles vir hulle 'n duidelike vorm aan. Dan sien hulle dat Jesus nie alleen is nie. Langs hom staan twee wesens verlig en in diep gesprek met hulle meester. O Hatshepsut, as jy verby die horison van Egipte kon kyk, verby die visie van jou Farao droombeeld, sou jy jou seun sien staan op die berg van heerlikheid. Nie aan die boesem van die songod Ra met sy gelaat wat die lig van Ra weerkaas nie, maar hy staan in die beloofde land, langs die grootste songod van alle gode, Jesus Christus, die seun van geregtigheid, dis die lig van sy heerlikheid, wat op jou seun se gelaat gloei. O Moses, min het jy geweet, daardie laatmiddag toe jy op berg Nebo oor hierdie vlaktes heen gekyk en die begeerte in jou voel opwel het, min het jy geweet dat jou mooiste Kanaan drome ver verby die oewers van die Jordaan sou strek. Dat God vir jou 'n heerliker erfenis weggeberg het, dat jy vandag hier langs die seun van God sou staan. Dat die mooi bergland, die Libanon waarna jy gesmag het, jou stoutste verwagtinge ver sou oortref. O Petrus, as jy maar net verby die horison van hierdie berg kan kyk, verby die tentwonings wat jy hier wil oprig, ander kant die oewers van die Jordaan, wag daar wonings in die beloofde land, wat jou stoutste verwagtinge oortref. Dieselfde stem, wat uit die helder wolk gespreek het, 'n wolk helderder as die een wat Israel snags deur die woestyn gelei het, dieselfde stem roep jou tot 'n veel heerliker erfenis, Petrus. 'n Erfenis verby Kanaan se horison. So skielik, soos die helder lig gekom het, so skielik sak die donkerder weer om hulle toe. Met hulle gesigte teen die aarde, uit vrees vir die stem, hoor hulle Jesus in die donker naderkom. Dan staan hy by hulle. In die stilte wat die berg toevou, weet hulle is nie alleen nie.